Hallo daar en baie baie welkom by ons laaste, ons 9de en laaste bijeenkomst op ons reis met die boek van Genesis. Ek hoop jy tot hiertoe dit net so sinvol beleef soos ons dit ervaar het ook in ons voorbereiding. En ek sê net weer dat die notas wat hier is, wil ek so graag met jou deel, indien jy graag deel van dit sou wou wees. As jy vandag vir die eerste keer by ons inskakel, baie baie welkom, al die ander video's is op hierdie platform beskikbaar. Tot op hede het ons gesien hoe die Here in hierdie merkwaardige eerste boek van die Bybel homself bekend maak. Ons sien God se hart ook van die begin af regdeur tot en met vandag se uiteindelike hoogtepunt ook van hierdie boek. Ons het gesien hoe God in die skepping goed geskep, mooi geskep het en mooi gewandel het en hoe sy mooi plan was juist dat hierdie mens weet intiem en naby in hierdie verhouding wat ons ken as die huwelik sou wandel waar daar nie skaamte sou wees nie. In Genesis 3 kom die sondeval in die eerste verhouding wat het opvoeter, natuurlijk die mens sy verhouding met die Here en die man sy verhouding met sy vrou. Ons sien dat onmiddellik het jy hierdie worsteling, hierdie stoe, hierdie konflik tussen man en vrou. Genesis 4 is het nie net man en vrou nie, maar nou is het die twee boeties en die een boetie wat die ander een dood maak vanuit sy jaloesie. En die Here wat sê, maar jy moet oor die sonde heers en die mens wat kies om die lewe in sy eie hande te neem. So een, die mense rebellie, waarin hy self wil kies, twee, die mense rebellie, waarin hy die lewe in sy eie hande neem. En daarna sê ons, maar God skryf sy story, want daar word nog 'n seun gebore vir Adam en Eva. En hierdie seun sê, sy nageslag is die eerstes wat die Here sy naam aanroep, wat hom soek. En in sy nageslag is daar hierdie man Henog, wat met God gewandel het en lewend hemel toe is. Verder af in die nageslag is daar die man met naam van Noag, wat blydskap beteken het. Ons het Noag se verhaal gesien, ons het gesien hoe God 'n nuwe begin, terwyl die wêreld in gamas was, in geweld was, skryf God sy story, hy begin 'n nuwe begin, deur 'n gesin, deur Noag en sy gesin, en hoe dit weer lei tot die volgende gedeelte, naamlik die doring van Babel, waar die nageslag van Gam uiteindelik vir Nimrod het, as die eerste maghebber, wat alles by mekaar wil bring, en hierin sien ons die derde rebellie van die mens, namelijk om die natuur af te skeep, waar die mens vergader. God het gesê, verspreier gaan versorg die aarde, nie die mens wil vergader, en die mens wil homself verhef, hy wil 'n toring bou tot erkenning, hy wil 'n verbintenis maak tussen hemel en aarde. Weereens kom die Here af, en weereens veroorsaak die Here chaos, en hierdie chaos lei tot die verspreiding van die mens, en ons wil sien hoe in Handelinge 2 hierdie story omdraai. Daarna die verhaal met die aartsvaders begin. En die drie groot aartsvaders was Abraham, wat in sy geloof gegroei het, en deur sy gehoorsaamheid waarin hy gegroei het, Isaac, die stille ene, wat daar rond beweeg het in die beloofde land, wat twee seuns gehad het, Jakob en Esau, wat ons verlede keer gesien het, en die konflik tussen die twee boeties, maar ook die hereniging, Esau wat geduldig gewag het, en hoe dit uiteindelik daartoe gelei het. En so bring het ons by die vierde karakter, wat deel is van die aartsvaders, maar eintlik is hy 'n oorbruggingskarakter, die karakter wat die hoofkarakter in Jakob se verhaal is. Want wanneer daar van Jakob se seuns gepraat word vanuit 12, is die eerste een wat vir ons na vore bring, is die man Josef. Nie net het Andrew Lloyd Webber 'n wonderlike musiekblyspel daaroor geskryf nie, maar hierdie verhaal Josef is 'n verhaal wat soveel betekenis het. En kom ons bid dat die Here vandag dit ook diep in ons hart sal kom bære en nuwe waarhede sal kom oopbreek. Dankie Vader vir u woord. Dankie Here vir hierdie wonderlike reis wat nou sy 9de en finale stasie bereik. Asseblief kom ontmoet ons vandag en help ons om in ons verstaan van Josef en ons ontdekking daarvan ook 'n verstaan van ons eie verhaal, maar ook die verstaan van die langer lyne, die groter lyne in die Bybel ook te ontdek. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. So Josef is die hoofkarakter, want ons lees daarvan af Genesis 37, dat sy pa 'n geweldige liefde vir hom gehad het. Hy het 'n voorkeur gehad vir hierdie seun van hom. Hierdie seun wat aanvanklik geskets word as 'n klikbek, hy kon vertel van sy pa al die goed wat sy boeties droog maak en die foute wat hulle maak. En sy pa se groot liefde vir hom word sommer sigbaar, hy gee vir hom 'n kleed wat ononderskei van sy broers. Josef is 'n dromer en hy is iemand wat nie vir homself kan hou nie, hy gaan deel dit. Hy gaan vertel by sy broers van die drome wat hy het waar hulle voor hom buig. Ons sien vinnig dat hierdie tema van droom die story van Josef inkleer.
Josef ontdek vroeg dat wanneer jy twee keer droom en die droom oor dieselfde tema gaan, dit vir jou beide kom sê dat God vir jou iets wil kom sê en dat iets gaan gebeur. So gebeur het dat Jakob sy seuns, sy 11 seuns of 10 van hulle tenminste, sou stuur om die vee te gaan oppas en hy sê vir sy seun, sy geliefde seun Josef, hoorie, maar gaan kyk hoe gaan dit met jou broer. En so gaan hy na Sichem toe. Sichem wat ons in die verlede sou sien, 'n hartseer plek was vir Jakob. Maar die broers was veronderstel om in daai omgewing te wees en wanneer Josef daar aankom is hy nie daar nie. Dis amper asof Josef vir die wolwe gegooi word, want sy pa's nie by hom nie, hy is so op sy eie. En dan beweeg hy verder tot by Dothan. Daar aangekom is sy broers aan die mor, want hulle sê nie, kom hy. En skielik maak hulle 'n plan en hulle sê, hoor jy, kies toch, kom ons, bring hom om die lewe. En dit is tyd dat ons klaar maak met die dromer. Dit is moeg vir sy stories. Ons kan vir pa gaan vertel dat, weet, een wilde dier het hom opgeet. Ruben begin dadelik dink aan 'n plan, hy sê, hoor jy, maar kom ons, grou, weet, sit hom in die put. En so kry hulle 'n droë put en hulle bære hom daar en so probeer hy letterlik, weet, Josef se lewe red. En op daai stadium kom daar van die Midianitiese of Ismaelitiese handelaars verby, hulle is op pad na Egipte toe. Juda dink daar's 'n plan en so verkoop die broers, hulle broer, aan hierdie handelaars. Die broers se loyaliteit aan Josef is heel duidelik daar sigbaar, daar is geen loyaliteit nie. En so gaan hulle met sy kleed na pa toe en Josef verloor sy eerste kleed en hy eindig op in slavernij, stoksiel alleen in Egipte. Maar God skryf sy story. En Josef word die slaaf van Potifar, een van die groot leiers van daai wêreld in Egipte. En Josef se onkreekbare karakter sien ons in die manier hoe hy diensbaar is in die eienaar van hom se lewe. Hoe hy toegewyd werk en omdat hy geseën word deur die Here en ons weet nie eers van God wat sy story hier agter die skerm skryf nie, maar ons sal dit later sien. En sy toewyding aan die Here word sigbaar in sy toewyding aan sy, weet, aan sy meester. En die Here se seën maak dat die Potifar se huis geseën word. En wat doen Potifar? Hy gee hom al hoe meer verantwoordelikheid. En dit lyk so asof Josef se hoop groei hier in die vreemde. Hy kies om sy die baat te bly. Hy trou nie met een van die Kanaanitiese meisies wat natuurlik die afgode van daai wêreld dien nie, of die Egiptiese meisies nie. Hy kom uit Kanaan uit, maar hy weet dat hulle dien Jahwe, hulle dien nie die afgodsbeelde van die Kanaaniete nie, hulle dien verseker in Egipte die afgode wat daar geëer word nie. So Josef se onkreekbare karakter word sigbaar tot op 'n dag wat mevrou Potifar, hierdie jong man wat as 17 jarige daar aangekom het en hard gewerk het, as sy hom raak sien en sy hom wil hê. En keer op keer op keer probeer sy hom verlei en elke keer dan kom hy weg. Tot op die een dag wat sy kleed in die hande kry. En Josef uit sy eer vir sy meester, om sy meester se eer ook te beskerm, vlug. En hy word valslik beskuldig. En vanweë valse beskuldiging eindig hy so, lees ons daar in Genesis 40, op in die tronk. Potifar se vrou het hom valslik beskuldig. En vir die volgende 13 jaar sou Josef beleef dat God by hom is. Maar ook daar in die tronk is die Here se teenwoordigheid in Josef se lewe, sodat dit tot seën is vir almal daar om hom in die tronk. Soveel sodat Josef onmiddellik weer verantwoordelikheid kry. Sy verantwoordelikheid is om te sorg dat alles wat daar moet gebeur, wel sal gebeur. Maar Josef besef ook daarin hoe God sy storie skryf wanneer daar weer gedroom word. Twee drome word gedroom, naamlik die skinker en die bakkers en hulle kom na hom toe en die bakker kom sê vir hom, hoor jy, ek het gedroom en ek wil net by jou hoor, wat is dit? En Josef se uitleg is, jy gaan jou werk terugkry. En die skinker kom en hy sê, hoor jy, maar ek het gedroom en ek wil net by jou hoor, wat nou? En dan sê hy vir hom, hoor jy gaan om die lewe gebring word. En 3 dae later word Josef se drome waar. En wat is die hartse realiteit daarvan? Wel, Josef ontdek dat een, God is getrou en God is vir hom hierdie gawe gegee om uitleg te gee, maar dat dit gebeur wat hy sê. Maar Josef het gesê, onthou my asseblief. En 2 jaar verloop vanat Josef hierdie drome uitgelê het en het waar geword het, totdat hy uiteindelik weer opgeroep word. Want sien, hierdie keer het die farao gedroom.
En die farao's het twee drome gedroom. Hy het sy raadgevers geraadpleeg en hy het sê, vertel vir my, leer dit uit en niemand kon dit doen nie. Josef het die man met sy intimiteit met die Here, wat baie belangriker was as 'n vrou wat valse intimiteit met hom gesoek het, is nou die een wat in sy intimiteit met die Here tot diens kom van die farao. Weer eens word hierdie twee drome 'n sleutel vir Josef en hy word nader geroep. Miskien ek moet daar onthou, hoor hierso maar wat nou? Hier is hierdie een man wat ek ontdek het daar in die tronk. Kom ons laat hom kom en dat hy vir ons kom lei. En letterlik 20 jaar vanaf Josef sy eerste droom gedroom het, tot die farao sy drome gedroom het, verskyn Josef voor die farao en sy eerste woord is, ek kan dit nie vir jou uitlei nie, God sal my lei. Daar's net een en dis God. En farao, wanneer Josef dit vir hom uitlei, wanneer hy vir hom sê, jou twee drome vertel dit, is een story, 7 jaar van voorspoed, wat gevolg word deur 7 jaar van hongersnood. Farao sê, hoe kan iemand hierdie weet, behalwe as ek God dit aan hom gee? Eindelijk wil hy God uit aan Josef toeken. En Josef kom sê, nee, dit is net die Here wat hierdie doen. En die farao is so beïndruk, dat hy vir Josef onmiddellik een baie belangrike leiersrol in Egipte gee. Trouwens, hy word die tweede belangrikste mens in Egipte. En onmiddellik vat Josef sy rol met verantwoordelikheid aan hierdie man van onkreukbare karakter. En hy begin dadelijk werk maak van hierdie nuwe posisie. Want as daar 7 jaar van voorspoed is, dan moet ons voorraadkamers bou. En daar in Ramesses laat hy veral in die Gosenstreek, laat hy voorraadkamers bou, sodat daar in die tye van hongersnood voorsien kan word. Want uiteindelik breek die hongersnood aan. En dit tref die hele gebied. Josef se gehoorsaamheid en Josef se getrouheid lei tot die seën wat God vir Abraham gegee het, namelijk om 'n seën vir die nasies te wees. Dit gebeur presies daar in Egipte, want Josef se getrouheid bring hoop vir die antieke wêreld, soos ons dit daai tyd geken het. En mense van oral oor het gekom om op te kom aan, voor te kom aanklop by Egipte, en so ook 'n gesin daaruit Kanaan. Jakob stuur sy seuns, hoe hy gehoor het dat daar weet dat daar koring is in Egipte, dit weet ons nie. Maar hy stuur hulle en sê, hoor, ek gaan vind dit uit en gaan kry vir ons hulp, want ons het kos nodig. Maar hy hou vir sy jongste seun Benjamin, hou hy by hom. Jy weet, Benjamin, toe hy gebore is, is daar gesê Ben-Oni, want Jakob se geliefde Rachel het gesterf toe Benjamin gebore is. Maar hy het onmiddellik sy naam verander na Benjamin toe, die weet, die seun van my regterhand. En so word beskryf, en ons sien Jakob sy liefde vir sy seun Josef, wanneer daar vertel word van Benjamin Josef se boetie. Hy moet by my bly. So, dis die een wat Jakob al weer voortrek, nee? Wat is sy tweede seun by sy geliefde Rachel. En so gaan sy seuns, en wanneer hulle voor Josef kom, sien ons onmiddellik die eerste keer hoe Josef se twee drome waar word, wat hulle voor hom buig. En Josef herken hulle, maar hulle herken hom nie. En onmiddellik maak hy 'n plan. Sien, hy wil ergens, wil hy hulle loyaliteit toets, en ergens wil hy vir hulle les leer, en ergens besef hy, God skryf sy story, hulle sal het ook later hoor. Maar sien, hulle word onmiddellik as spioene geken, en toe Josef hulle daarmee ken, maar toe kom hulle uit met die sak patas. Hulle vertel baie meer as wat hulle moes, hulle kom met 'n belydenis, hulle vertel, daar is 'n boetie nog in Kanaan, en deur dit te geef, maak hulle vir Josef 'n klomp gedagtes los, oor wat hy kan doen. En Josef kom plaas hulle daar in die tronk. Sommige reken die 3 dae wat in die tronk was, daar was waarskynlik dieselfde tronk waar hy vir 13 jaar in was. Maar dan kom hy om hulle pyniging as het ware te verlos en hulle laste makliker te maak en hy lei hulle uit en hy sê vir hulle, weet, ek dien God. Namiddelik daarom moet die boetie sien, hier is iets groter hier aan die gang, maar hulle besef nie. En in hulle vertel, sê Josef, maar vir my om seker te maak dat julle nie spioene is nie, dat julle nie 'n ander plan het nie, gaan al die laaste boetie van julle. Gaan al om. En as hy voor my verskyn, wel, ja, dan sal ek weet, dat julle het nie ander planne nie. En ek gaan een van julle boeties, ek gaan vir Simeon hier by my hou. En so word Simeon agtergehou en gaan hulle terug. Maar wanneer hulle terug gaan, maak Josef 'n plan. Vroeg die oggend, dan laat hy van sy ambtenare werk doen. En hulle sit geld in die sakke van Josef se broers. Hulle weet van niks. By pa aangekom, vertel hulle alles wat hulle beleef het, en skielik het hulle padkos wat hulle gekry het, is toe weet vergesel met finansies, hulle het geld gekry, en onmiddellik is daar angs en spanning, wat as die mense in Egipte dink ons het gesteel,
hoe gaan ons maak as ons terug gaan om vir Simeon te gaan haal? Ek bedoel, wat gaan hy van ons dink, dat ons diewe is? En so kom Juda op die toneel, Juda wat gehelp het dat Josef se lewe gered is en dat Josef uiteindelik verkoop is en weet in na aan Egypte, is die een wat dan met sy pa gaan praat en sê, pa moet mooi verstaan. Ons het uitdagings en die oplossing hiervoor is dat Benjamin moet saam met ons kom. En so sê die pa, maar jong, ek bid so dat hy vir julle begenadig sal wees, dat julle begenadig deur God sal wees, want ek kan nie nog 'n seun verloor nie. Uiteindelik stem Jakob daartoe in dat ook sy geliefde Benjamin saamgaan terug Egypte toe. By Egypte aangekom, is hulle onmiddellik weer voor die ambtenare, word hulle gebring en Josef verwelkom hulle, maar sy houding teenoor hulle is anders as wat hulle verwag het. Josef reël 'n maaltyd. Ek bedoel die broers sê hulle is so bang dat hulle as slawe in Egypte hanteer sal word, behandel sal word. Natuurlik 'n vooruitkyk van wat in Exodus sou gebeur. Maar hulle word nie so hanteer nie. Die hoofamptenaar sê vir hulle, God is by julle. En die geld wat julle ontvang het, was 'n seën van die God, wil julle God op julle. So ontvang het as 'n seën, ons weet van alles. En Josef reël 'n maaltyd en die broers moet iets daaraan sien, want een, dit is volgens die tradisie van die Hebreërs, dis nie volgens die Egiptiese tradisie nie, dis volgens die wêreld wat hy ken, en hy laat die boetie sit volgens ouderdom, en so word Benjamin besonder bevoorreg, hy kry 5 keer meer as wat hulle sou kry, maar Josef is besig om 'n storie vir hulle te vertel, en hy vertel vir hulle, vertel vir my van julle pa, vertel my van julle storie. Nou word vertel dat hulle lekker gekuier het, né? Nee? En Josef kuier so lekker saam met hulle dat in die gesels hy uiteindelik net oorweldig word deur om saam met hulle te wees. Die volgende dag maak hy 'n plan. Ons sien hulle moet nou terug gaan na pa toe en hy sê vir hulle, daai silverbeker, sê hy vir sy ambtenare, sit dit in een van hulle reissakke. Want Josef se plan is om hulle loyaliteit te toets. En soos wil hulle terug gaan na hulle pa toe met die koring en al die dinge wat hulle gedink het hulle genoeg gekry het, Simeon by hulle, word die ambtenare van Egypte agter hulle aangesit. En wanneer hulle by hulle kom, dan sê hulle, hoorie, maar die koning se beker, Josef se beker, soek ons. Dis weg, en een van julle het dit gesteel. En vinnig, sê die boeties, maar laat een van ons wat het, jy weet, met wie dit gebeur het, dat hy gaan in 'n slaaf wees. Ons is bereid om dit te doen, want ons is nie mense wat steel nie. En dan kry hulle die beker en Benjamin, die jongste vir wie pa, daar vir pa gesê, sê Ruben het pa gesê, ek sal met my lewe daarvoor instaan, ek sal sorg dat Benjamin terugkom. Miskienlik is dit katastrofies, en wie tree weer tot die toneel om te help? Juda, hy steek aan op, hy sê nie, behandel my asseblief as 'n slaaf. So moet hulle teruggaan om vir Josef te kom sê, ons is jammer, en die belydenis wat hulle daar maak, is so kenend van die belydenis wat hulle eintlik moes maak toe hulle vir Josef verkoop het. En so word Josef oorweldig deur hierdie oomblik. En hy laat al sy werknemers weggaan. En vir sy boeties kom sê hy, dis wie ek is Josef, julle broer. En hy huil bitterlik. En dit tref hulle en hulle is vol onsekerheid en angst. Maar hy verseker vir hulle, hoe gaan hy met pa? Vertel vir my. En die verhaal lui verder dat hulle later almal saam gehuil het. En Josef gaan maak het bekend, maar my broers is hier, en ons het nodig om vir hulle blyplek hier te sorg, en vanuit sy verhouding met die farao, reël hy vir hulle die beste plek, daar waar hy in Ramses, waar hy voorraadgeboue gebou het, nee, voorraadkamers, dis die mooiste streek, die Gosenstreek lê daar, en Josef reël, dat hoorie, ons gaan na die farao se vee kyk ook daar, die farao stem daartoe, en hy stel dit eintlik voor, soos daar 'n toekoms wat, vir hierdie vreemdelinge in Egypte geskep word. En so sê die farao, kom ons gaan help. En al die moeite word gedoen, alles word, daar word niks ontsê nie, om te sorg dat Jakob en die hele familie terugkom na Egypte toe. En wanneer Jakob sy seun sien, eers het hy dit gehoor by sy ander seuns, maar wanneer hy vir Josef sien, dan word Jakob se storie voltooi. En Josef se uiteindelike woorde vir sy broers is so goed. Julle wou aan my leed doen, maar God is besig om, hy het vooruit geweet en hy wou daarmee goed doen. Ja, Jakob sou vir 17 jaar in Egipte bly, as vreemdeling. Hy sou vir sy seuns seën, en elkeen van daai seëninge sou jy kon sien het later in hulle lewe waar geword. Ook vir Josef se 2 seuns, vir Manasse en Ephraim, wat iets vertel van hulle het hom vergeet, en iets vertel van die vrugbaarheid wat God nog steeds in sy lewe teweeggebring het.
Hulle word geseën. En Josef beloof vir sy pa. Pa, ek sal vir pa terugneem. Ons sal vir pa daar in oupa Abraham se grot, die Makpela grot. Ons gaan vir pa daar begrawe. Ons familie se wêreld is daar. Dis waar ons hoort. So ons is nou vreemdelinge, maar ons gaan terugkom. En na die begrafnis wat met ten aansien van 'n klomp van die Egiptenare ook was, keer hulle terug Egipte toe om hulle lewe voort te sit daar. En die broers is so angstig. Want wat gaan nou met hulle gebeur? En dan kom Josef se woorde wat dit so mooi opsom. Julle wou my kwaad aandoen, maar God wou daarmee goed doen. Hy het gesorg dat 'n groot volk nou in die lewe gebly het. 'N Groot volk? Hulle was 70 op daai stadium. Maar hulle sou 'n geweldige volk in Egipte word. Sien, Josef is die brug vir die wêreld na hoop toe, maar wat Israel as het ware van Kanaan af in Egipte ingebring het. Daarna in die volgende boek sal 'n man Moses kom en hy sou Israel weer vanuit Egipte teruglei in die beloofde land na Kanaan toe. Maar in Josef se verhaal, hierdie hele waar my leed doen, maar God wou daarmee goed doen, is 'n heenwysing van duisende jare later, letterlik wel honderde jare later en dan ook soveel meer, want ek wil Josef het in die jaar 1898 geleef, so duisende jare later dan, word 'n man gebore en sy pa se naam is Josef. En die Here praat met Josef in drome. En Josef neem sy seentjie en hulle vlug na Egipte toe. Maar sien, die weg uit slavernij uit is die weg uit Egipte uit. En Josef sal terugkom met sy seun uit Egipte uit, want die Messias wat hulle sou uitlei, nes Moses wat hulle uit slavernij sou lei, die Messias wat hulle sou uitlei, het teruggekom na die beloofde land toe, om die beloofde prys te betaal. En aan die kruis sou hulle wat leed wou doen aan Christus, wat leed gedoen het aan hom, julle wou aan my kwaad doen, sou uiteindelik vir jou my kom wys, maar God wil daarmee goed doen. Sien, daarmee kan sien ons dat Josef van Egipte is heenwysing van wat later sou gebeur in die beloofde land. Dat God sy storie skryf ten spyte van mense se besluite in ons lewens. Ten spyte van die verkeerde besluite op Christus, was God se storie groter as. En Jesus red ons uit die slawerny van die sonde. En waar die maaltyd van die uittog uit die slawerny uit die paasmaaltyd was, kom gee Christus vir ons as die paaslam die nagmaal. En soos Josef en sy broers rondom 'n tafel vergader het en hy sigbaar geword het, so word Jesus vir ons sigbaar. Wanneer ons saam met hom is, wanneer ons saam met mekaar is, wanneer ons eerlik ons sondes kan kom bely, en hoor ons, maar hy wil aan ons goed doen. So mag jy dit weet, so aan die einde van ons reis hier met Genesis, die Here skryf ons in sy storie in. Sy storie met die wêreld. Nee, hy skryf hom in ons storie in. En ons sien sy hand. Ons sien sy hand in die detail as ons terugkyk. En ons kom met groot vertroue sê, Here, waar ook al u met ons heen op pad is, dankie dat u weet. Ons het 'n goeie herder. Mag jy dit ook weet vandag. Dankie Here God vir die voorreg van hierdie reis. Dankie vir die voorbeeld van Josef, vir sy onkreekbare karakter, vir sy gehoorsaamheid aan u ook daar in die vreemde. Dankie Here dat wanneer ons dink oor ons eie lewens en ons dink oor wat gebeur daar in die private kamers van ons lewe, in die private gedagtekamers van ons lewe, dat u daarin raak sien, mag ons getrou wees. Al bring dit, soos wat dit ook lopend vir Josef aanvanklik gelyk het, eers ongemak en self 13 jaar se tronkstraf, al het hy die regte ding gedoen. Is hy besig met 'n groter storie, mag ons tyd teruggee in u hand, en weet, u is die Here wat op die regte tyd uitkom sal gee. Ons eer u daarvoor in Jesus se naam. Amen. Binnekort is dit Heilige Week, dis Paastyd. Ek bid so dat Paastyd vir jou 'n baie baie spesiale tyd van die jaar ook sal wees. En daarna ontmoet ons mekaar weer hier vir die volgende Bybelboek. Dankie dat jy saam gereis het.